Hoe groot is jij vandaag? Die Christus wat woon in mij, groet die Christus wat woon in jou. Ik is zo opgewonden om hierdie jaar te beginnen, op hierdie wijze en op hierdie manier, ook met ons instapdiensten en ons online diensten. En ja, daar is een groter stuk normaliteit, sien ek ook in ons gemeenschap en in ons samenleving. En as ek so luister na wat in ander lande gebeur, dan denk ik mense is op een plek waar hulle nou besef, ons moet aanbeweeg en aangaan, te midden van een nieuwe normaal, maar wat toch nog op een manier aanhak, by dit wat aan ons bekend was en is. Dit is natuurlijk nog steeds een tijd wat ons baie voorzichtig en omzichtig met elkaar moet omgaan. Dank je dat jij vandaag samen luister en samen met ons opgewonden is om die woord van die Heere ook vandaag te horen in jouw eigen leven. Enige prediker staan achter die kruis wanneer ons preek. En dit moet jij ook weten vandaag. Dat wanneer ek of Dominee Marius die woord bedien, dan staan ons achter die kruis. Ons staan nie hier als volmaakte mense nie, ons staan nie hier als mense wat op elke opzicht en in elke omstandigheid van ons leven oorwinning behaal nie, maar ons staan met mense wat in diepe afhankelijkheid voor ons hemelse Vader staan. En daarom bring ek vanmorgen ook die Vader se groet naar jou toe. Ek groet jou vandag in die naam van die Vader, die liefdevolle Vader, in die naam van Jesus, die genadige Jesus, wat gekom het, gesterf het en opgestaan het, en in die naam van Heilige Gees, wat permanent in mij en jou als kinders van God woon. Amen. Opgewonden, want laatst week het ons een beetje lekker in elkaar gesels, oor ons voetsporen leer die stad vol. Ons voetsporen leer die stad vol. En dit is een lekker ding, om sommer net te weet. Als gemeente, maar ook als individue, leer ons voetsporen die stad vol. En vandaag gaan ik aan met daar diezelfde thema. Want om dit moeilijk te maken, is daar een basisse element wat ons vandaag moet aanspreken. En dit ga ik vandaag graag doen, maar ik blijf bij die thema om te zeggen: als het niet was voor daar die basisse element niet, dan zal het baie moeilijk geweest zijn om Basilea gemeente se voetsporen te kan zien lee in die stad hier in Emalaglee in die Witbank. En daarom lees ik vandaag vir jou twee verse uit die leven van Paulus in die boek Handelinge. En hierdie twee verse gaan ek aan mekaar verbind en ek is baie opgewonde daaroor. Om hierdie twee versies so aan mekaar te verbind en Heilige Gees het op een besondere en interessante manier met my in hierdie week gepraat, om hierdie twee verse by mekaar uit te kry. En daarom kom ek lees vir aan Handelinge 20 vers 35. Dit kom uit Paulus se laaste afskeidswoorde wat hy gegee het aan die ouderlinge van die gemeente in Efese. En as ons daardie gedeelte lees, dan beskryf Paulus sy bediening, hy beskryf dit waarvoor hy gekom het, en dan gee hy so laaste een of twee belangrike goed vir hulle op hulle pad. En een van die dinge wat hy vir hulle sê, is dat hy het met sy eie twee hande vir homself gesorg en vir die mense wat saam met hom gereis het. En hy was nooit afhankelijk van mense in terme van dit wat hulle sou gee nie. En dan in vers 35 van Handelinge 20 skryf hy en sê: in alles het ek vir julle voorbeeld gestel, dat ons so hard moet werk, dat ons die armes kan help. Kom, ek lees het net vir jou weer. In alles het ek vir julle een voorbeeld gestel, dat ons so hard moet werk, dat ons die armes kan help. Onthou die woorde van die Heere Jesus. En nou hier kom die directe woorde van die Heere Jesus. Dit is meer geseend om te gee, as om te ontvang. Dit is meer geseend om te gee, as om te ontvang. En ek weet, as nou in jou hart en nieuwsgierigheid, oor wat is nou die tweede vers wat ons vandaag gaan lees. En dit kom uit Handelinge 27 vers 20. En hier is Paulus op pad naar Rome en hulle is op een skip en hulle vaar by Kreta voorbij. En dit lyk vir my hier die context van die gedeelte asof Paulus gesê het hulle moet nie vaar nie, maar sekerlik die kaptein van die skip en die matroos het besluit hulle gaan ry. En toe steek daar een erge storm op die see op en hulle kry bitter swaar. En dan lees ek Handelinge 27 vers 20. Baie dae lang het die son en die sterre nie eers deurgekom nie en het die geweldige wind voortgewoed. Uiteindelik is alle hoop laat vaar dat ons gered sou word. Baie dae lank het die son en die sterre nie eers deurgekom nie en het die geweldige wind voortgewoed. Uiteindelik is alle hoop laat vaar dat ons gered sou word. Vandag voetspore in ons stad nummer 2. Ek dink Paulus se lewe is in baie opzichte vir baie van ons intense voorbeeld, wat een mens
kan navolg ook in jou eie lewe. Paulus is wedergebore, en as wedergebore kind van die Here, ervaar hy hem hier in een krisis situasie, in hierdie tyd van sy lewe, Handelinge 27 vers 20. En hier kry ons, wil ek amper sê, een soortgelyke metafoor of een beeld, of een gebeurtenis, as wat die Here Jesus en sy disciples meegemaak het, toe Jesus op aarde was, en dit is toe hy saam met sy disciples in een bootjie was, op pad naar die oorkant van die see van Galilea, het daar geweldige storm opgesteek, en die disciples was ontzaglik benauwd, en hulle was baie bekommerd, en hulle probeer om die water uit die bootjie te skep, en hulle besef, hier, vandag gaan dit nie maak nie, want daar kon geweldige storms op die see van Galilea opgesteek het. En toe maak hulle die Here Jesus wakker, en sê, Here, is u nie besorg of begaan oor ons, dat ons gaan vergaan nie? Toe staan die Here Jesus op, en hy bestraf die wind en die golwe, en het gaan lê, en die disciples was net in awe, en soos hulle in Engels, hulle was net stom geslaan oor hierdie Jesus. En daar die storiekie het in die Bybel een ongelooflike metafoor geword. En toe ek hierdie stukkie in Handelinge 27 vers 20 lees, toe besef ek hier is baie raakpunte. Een storm word een metafoor of een beeld van ons levens. En is baie interessant dat hier in Handelinge 27 vers 20 word daar een paar goed gesê as ons hierdie beeld sou gebruik van een storm, wat interessant is, en wat ek vandag graag onder jou aandag wil bring, en dit is die eerste ding is, dit het baie dae lang geduur. Ek wil vanmorgen begin deur te sê, ons as Basileia gemeente se kerkraad wil ten volle erkenning gee aan die situasie en omstandighede waar baie van julle in bevind het in die afgelope 2 jaar. Daar is mense wat sy besighede ongelooflik zwaar gekry. Mense wat zwaar gekry het as gevolg van tuisonderrig. Ouers het zwaar gekry het om hulle kinders na die beste van hulle vermoë te kon versorg, as ek het so kan stel. En dit het geduur dag na dag na dag. En ons het elke keer gehoop as die president praat, dat die omstandighede en die situasies sal verander. Ons het 2 keer beleef dat ons land in gemors status beland het, financieel in termen van die wêreld. En dit het gemaak dat baie, baie ding in ons land baie seer gekry het. Mense het hulle werke verloor. Die werkloosheidssyfer in ons land het ongelooflik geklim die afgelope 2 jaar. Diefstalle, misdade, mense wat, ek denk maar net aan die tyd toe die rampokkerij daar was, om die goeder so te steel wat nie aan mense behoort het nie. Dit het ons land geweldig skade berokken. Vir my en vir jou het ons sekere verliese beleef in termen van ons normale levensbestaan. Baie van ons is deur baie traumas in termen van om geliefdes te verloor aan die dood. Baie van ons het verliese ervaar in termen van ons levensstyl, ons kantore, ons sosiale verbintenisse met mense, die werksplek waarin ek myself bevind het, die isolering waarin ek myself bevind het. So kan ons aanhou, maar dit word 'n beeld en dit het baie dae lank aangehou. En daarmee kan ek en jy identifiseer. Die tweede ding is, die son en die sterre was nooit sigbaar. As ek denk aan daardie woorde, dan denk ek, dis 'n beeld om vir ons te sê, dit het nie goed gegaan nie. Hierdie slegte situasie het daar en daar en daar lang aangehou, en daarom word het 'n metafoor, en word 'n storm, 'n metafoor van wat ek en jy in ons lewens ervaar en beleef. En somtyds oorval 'n storm 'n mens net so. Dis precies hoe dit was in Handelinge 27. Hulle het weggevaar, en die Bybel sê, daar was 'n ligte briesie. En toe dit later stormsterkte geword. En dit beleef ek en jy ook, partykeer breek 'n storm, skielik net deur in ons lewens, en ons ervaar dit, en ons beleef dit, en die son en die maan en die sterre skyn net nie meer vir ons nie. Dit hou daar lank aan, dit voel vir ons asof dit nooit gaan stop nie. Die wind het voortgewoed, staan daar geskrywe. En dis 'n metafoor van om te sê, dit gaan net erger en erger en erger, en mense kry swaar en jy weet nie hoe nie, en jy weet nie wat nie. En dan kom ons met opmerkings en stellings soos, life happens, die lewe gebeur, en met goeie mense gebeur daar slegte dinge, en met slegte mense gebeur daar goeie dinge, en ons worstel partykeer in ons geloof, en ons sukkel. En te midde van hierdie omstandighede, ons gaan nie by Handelinge 27 bly nie hoor, ek skets net vir jou 'n bietjie agtergrond, dat ek en jy daarmee kan identifiseer. Te midde van hierdie omstandighede, het mense in Handelinge 27 alle hoop laat vaar. Staan so mooi in die Bybel vir ons geskrywe, as ons lees in Handelinge 27. Ek blaai gou daarna toe, dan lees ek het vir jou weer. Daar staan aan die einde, uiteindelik is alle hoop laat vaar, dat ons gered sal word.
Uiteindelijk is alle hoop laat vaar dat ons gered zou worden. En in hierdie tijd, als een mens op geestelijke terrein kijkt, in die missionele terrein, dan kom je altijd die woorden naar voren uit die seculaire literatuur, uit die kerkelijke literatuur, hoop en vertrouwen. Gee mense hoop, moet nie in mense se hopeloosheid of wanhoop inspreek nie. Vertel vir mense verhale van oorwinning en van hoe ons deurgekom het en hoe goed God was vir ons in hierdie tyd en hoe ons dit gemaakt het. Op daai stadium in die storm was het glad nie so nie. Hulle het alle hoop verloor, staan daar geskrywe, dat hulle gered sou word. En ek dink baie keer bevind ons ons in so 'n omstandigheid. Ek het vir julle laas Sondag gesê, ek noem dit net weer van vir julle, daar is mense wat ons ken, wat sy lewe in 'n oomblik herskryf is. In 'n oomblik. Ek dink aan die fietsry-situasie die laaste 2 weke in ons dorp, waar daar 'n man fietsryer en 'n vrou fietsryer dood is. In 'n oomblik is die gesinne sy lewens herskryf. En dan word hierdie waarheid, eindelijk is alle hoop laat vaar, dat ons gedink dat ons gered kan word. Dit is so een gevoel wat oor jou kom, dat jy sê, Here, ek weet nie, hoe gaan ek voor hom toe gaan? En ons as Basileia gemeente is 'n leiergroep. En ons 2 leraars wil vandag sommer vir julle sê, ons wil volle erkenning gee vir situasies en dinge wat hierdie afgelope 2 jaar in jou lewe prominent gebeur het. Ons wil volle erkenning daaraan gee. Ons wil dit nie ontken nie. Ons wil nie maak of dit nie bestaan nie. Ons wil nie met al twee ons voete in die hemel staan net vir jou sê, weet jy wat, ruk jou reg, gaan dit aan. Nee, ons wil met ons 1 voet saam met jou staan, daar waar jy is. En ons wil met ons ander voet kom staan, daar waar God is, om te sê, daar is hoop. Daar is 'n situasie. En daar is hoop. En waar hierdie mense in daai omstandighede was, sal ek later uit Handelinge 27 vir jou wys, hoe Paulus in hierdie hoop inspreek in hierdie gedeelte. Maar ons sal sommer net vandag begin deur volle erkenning te gee vir waar jy is. En dan, as ek dit doen, is dit 'n groter wonder om nou uit te kom by wat maak Basileia gemeente en jy wat deel is daarvan, sy voetspore sigbaar in ons stad. En dit is, dat jy in hierdie tyd nooit opgehou het om te gee nie. Nooit opgehou het om te gee nie. Dit is ons DNA. Dit is ons roeping, deur ons hemelse Vader. Dit is waar Basileia gemeente se plek is. En dat jy in hierdie 2 jaar, te midde van hierdie omstandighede en situasie, het baie, maar baie van julle deurgedruk en aangehou om julle dankoffer en te gee vir God se saak, ook in ons gemeente. Ons in Basileia gemeente praat nie oor dinge soos rekeninge en geboue en onderhoud en begrotings en balansstate en sulke tipe van dinge. Nee. Wanneer ons praat oor om te gee, is meer geseend as om te ontvang, dan dink ons aan Godse visie en aan Godse missie vir ons in hierdie lewe. Dit is waar dit vir ons gaan. Ons gee oor Godse visie vir ons, oor Godse plek vir ons. En verlede week het ek baie tyd spandeer aan die visie en die missie van hierdie gemeente, om te sê, waar lê ons voetspore? Maar ons voetspore kan nie daar lê, as dit nie was vir julle elkeen se getrouheid, om te midde van hierdie stormagtige tyd van ons lewens, aan te hou en getrou was, en die feit van, dat julle bly gee. En daarvoor wil ek vandag vir julle, elkeen het my hart uit, sommer opreg, dankie sê. Dit gaan eerder vir ons in Basileia gemeente, wanneer ons gee oor visie, gaan oor Godse koninkryk, dit gaan oor die armes, Paulus sê ons werk hard, sodat ons vir die armes kan gee, wat, arm is fisies, maar ook arm is geestelik. En daarom, dit het my sommer herinner aan 'n uitdrukking wat ek vanmôre graag vir julle wil noem, en dit is, ons in Basileia gemeente leef ons visie. Ons leef ons visie. En vir daardie visie word gegee. En vir daardie visie is julle elkeen getrou. En wat was Paulus se visie en missie? Dit was om in Rome uit te kom.
En Paulus kon nie hier die woorde op sy lippe neem om te sê, dat ons het alle hoop verloor nie, ons gaan nie gered word. Want Paulus het geweet, dis waar hy moet kom. En daarom het ek en jy ook die hoop verloor in termen van geen nie. Ons kon in hierdie 2 jaar sien, hoe dat Basilea gemeente kon blom, en hoe dat ons voetspoor in die stad kon bly, omdat elkeen van ons getrouw was en die visie voor oog gehad het, Godse missie, Godse roeping op hierdie gemeente. En daarom is dit die dinge wat vir ons belangrijk is. In ons elkeen se persoonlijke finansies, is het gekoppel aan ons roeping om een volgeling of een disciple van ons Here Jesus te wees. Basilea gemeente, ons kan nie na ons finansies en ons inkomste kyk los van ons roeping om een disciple en een volgeling van ons Here Jesus Christus te wees. Ons kan ook nie as gemeente los wees van Godse visie en missie vir hierdie gemeente nie. Ons kan nie. En daarom wil ons vandag sê, dit is wie ons is. En daarom wat ons voetspore in ons stad laat lê, is die feit van dat ons die brug kon maak van ons eie persoonlijke, somtijds moeilike omstandighede, na die gemeente toe, na Godse visie toe, na Godse missie toe. En dit is waarvoor ons gee, om dit wat God hier op ons harte geplaas het, in stand te kan hou, ook te midde van baie moeilike omstandighede en tye, waarin ons ons somtijds bevind. En dan ervaar ons die absolute waarwoord van daar die woord van die Here in Handelinge 20 vers 35. Ons leef dus in een wereld waar ons as volgelinge van ons Here Jesus Christus nooit gee los van die visie en die missie wat die Here daar vir ons gestel het. Ek het sommer in hierdie tyd gedink om een paar van ons lidmate te vra om hulle getuienis, sommer ietsie van hulle pad rondom hulle finansies met julle vandag te deel. En ek gaan vandag een paar van hulle se getuienisse vir julle lees. Sommer hier van my selfoon af. Ek het hulle gevra om ietsie vir my te skryf en vir my te stuur. En baie dankie vir elkeen van julle wat daaraan deelgeneem het. Ek het verskillende ouderdomsgroepe gevra om bietjie te praat oor gee, die millenniums, die basters en dan ook die ons generasie wat 'n bietjie ouer is, die boomers, om 'n bietjie te skrywe oor hoe hulle dink oor hulle eie persoonlike finansies en die gemeente Basilea, Godse visie en Godse missie. Ek wil sommer vir julle lees wat Herman Junior vir my geskryf het en baie dankie vir elkeen van julle. Dit was my so lekker om dit te ontvang en ek wil vandag dit vir julle lees. Herman het geskryf, ek gee omdat my geloofsoortuiging is dat God gee vir my die verstand en die vermoë om te kan doen wat ek doen. En daarom gee ek, omdat hy altyd vir my sorg. Dis ook 'n stuk van geloof, dat al gee ek, sal hy sorg. Jong, millennium ookie wat dit skrywe, dis ook deel, 'n stuk van my geloof, dat God sal sorg, al gee ek. So hoef ek nie alles vir myself te hou nie. So hoef ek nie alles vir myself te hou nie. En dan denk ek sommer nog een getuienis van Bertha. En ek lees het graag vir julle wat sy vir ons geskryf het. Hier is my hart. Om te deel met ander is reeds van my kleintyd af deur my ma by my ingeprent. Ons het op 'n myn village groot geword. My pa was 'n myner en ons was regtig baie arm. Maar my ma het van dit wat ons gehad het vir ander gegee wat minder as ons gehad het. Dit het 'n blywende indruk op my gemaak. Daarom is het steeds by my begeerte om ander in nood te help waar en wanneer ek kan. Soveel ek kan vir so lank as wat ek kan. Die Bybel leer ons om nie alles vir onsself te hou nie. En ook nie om vas te klou in die aardse dinge nie, maar om ander te seën met dit waarmee God ons seën. God verwag ook van ons om met ons gawes in ons gemeente te dien, het sy dit finansieel is of op ander maniere. En hy toets die gesindheid waarmee ons dit gee. Maar om 'n lang storie kort te maak, ek gee met 'n blymoedige hart, want ek wil graag hê dat God tevrede met my moet wees, en dat ek ook eendag wanneer ek hom ontmoet, dat hy vir my sal sê, mooi so, goeie en getroue slaaf, hier is jou wit klippie met jou naam op, en hier is jou kroon. Dit is die hoofrede waarom ek hom dien met alles wat ek het. God moet op my afkyk,
en kan glimlach oor my. Dis die belangrikste rede van my bestaan op hierdie aarde. Mag Heilige Gees sommer net met julle praat vandag uit hierdie getuienisse uit rondom waarom ons voetspore in die dorp lê, waarom jou voetspore in die stad lê, waarom God se koninkryk se voetspore in ons stad lê. Ek lees vir jou wat Willie geskryf het. Jesus nooi ons om in sy voetspore te volg. En sy voetspore is, en dit is meer geseend om te gee as om te ontvang. Hy het sy lewe vir ons gegee. Die minste wat ons kan doen, is om ons bydra te gee om mense in nood te help, fisies en geestelik. Jesus het reeds voorsien en daarom kan ons gee. Baie dankie daarvoor. En dan lees ek ook vir julle die volgende getuienis, ook van een millennia. Ons reistog met gee het al begin toe ons net getroud was. Dit was nog altyd moeilik om te help. Ons groot kopskuif het gekom toe ons besef dat die geld wat ons het, is deur Godse genade aan ons geskenk. Genesis 12 het vir ons lewendig geword, waar ons geseën word, sodat ons verander tot seën kan wees. Ons het nooit 'n tiende gegee in aanhalingstekens as 'n dankoffer nie, maar toe daardie waarheid van dit is Godse geld en nie onsse nie, waar geword het in ons lewens, het ons klein begin. Ons lewenstyl was van so aard, dat ons elke sent uitgeleef het. Ek het toe God gevra waar ons moet begin. Hy het op my hart geplaas om te begin by wat ons kan. Ons het begin met 100 rand en van daar af het ons net gegroei en gegroei. Ons gee 'n dankoffer, maar dit is ook 'n lofoffer. Dankie Abba Vader, dat ons u geld kan gee as 'n seën vir ander. Baie dankie Peer, ook vir dit wat jy hier geskryf het. Ons waardeer dit. En dan wil ek vir julle laaste getuienis lees van een van die baster lidmate in ons gemeente. En baie dankie ook Kobus vir dit wat jy en vanuit julle gesin ook met ons gedeel het. Ek lees dit graag vir julle. Dis soos 'n getuienis. Jammer dat ek dit lees, maar ek dink ons omstandighede maak dit op hierdie tyd net vir ons makliker. Ek het in 'n huis groot geword waar Maleagi 3 vers 10 gereeld aan ons voorgehou is en my ouers het baie streng daarvolgens gelewe. In die vers sê die Here, bring julle volle tiende na die huis van die Here en toets my hier en sê die Here, of ek nie die sluise van die hemel sal oopmaak nie. Vandag nog is dit my pa se gunsteling vers in die Bybel. In my beroep verdien ek 'n basiese salaris en 'n kommissie. Die basiese salaris is van so aard dat ons kommissie moet verdien om te kan oorleef. As jong getroudes moes ek in Castella leer dat ons van die Here se genade afhanklik is en dat ons hom met alles moet vertrou. In verkoop is daar goeie en slegte maande. Jou inkomste is nie altyd gewaarborg nie. As ons vandag terugkyk na die vroeë tye in ons gesinslewe, was baie van ons geluk gebaseer op finansies. Met die Here se genade sou dit later verander. Ons glo egter dat deel van ons gesin se DNA nog altyd was om te gee. Dis die Here se hart en ons sien dit reg deur die Bybel. Die Here verwag van ons om na die behoeftiges om te sien. Ons lees die week in Deuteronomium 16 vers 16 tot 17. Elkeen moet na sy vermoë gee ooreenkomstig met die seën wat hy van die Here ontvang het. In ons huis moet ons nie dink dat ons aan iets vashou wat nie meer gebruik word nie. Christel herinner ons dadelik daaraan dat ons iemand daarmee kan seën. Vooral Christel het 'n baie fyn oor en die gawe om te hoor wanneer iemand nood het en dan iets daaromtrent te doen. Die gee van ons offergawe is vir ons 'n tweede natuur. Ons gee dit uit dankbaarheid. Dit leer my ook om die Here met my finansies te vertrou. Ons leer en moedig ook ons kinders aan om te gee, ongeag die grootte daarvan. Om te gee gaan nie oor jou inkomste nie, maar oor jou gesindheid. As jou gesindheid reg is, maak selfs die kleinste bietjie wat jy gee, 'n groot verskil in God se koninkryk. Ons gesin se motto in die lewe is dat die Here ons nog nooit gelos het nie en dat hy ons ook nooit sal los nie. Dit is iets wat baie pertinent in ons lewens uitstaan. Die Here loop die laaste jaar op 'n besondere pad met ons as gesin. Ons weet dis 'n opdrag van die Here
dat ons vir behoeftiges moet sorg. Maleagi 3 vers 10 se sluise wat hy vir ons oopgemaak het, is die van liefde, vrede en geluk, wat alle verstand te boven gaan. Ons dank die Here daarvoor. Baie dankie vir julle elkeen se getuienisse en mag het sommer inspreek. Ek wens ek kon allemaal van julle vra om julle getuienisse op hierdie wyse en op hierdie manier te kon gee. Maar ek wil sommer net sê dat in ons gemeente, in Basileia gemeente, wanneer ons praat oor waar lê ons voetspore in die stad en dat die Gee dit moontlik maak dat ons voetspore in die stad kan lê te midde van die visie en die missie wat die Here vir ons gegee het. En dit is die wyse en die manier waarop God voorsien sodat ons hierdie roeping wat hy op die gemeente geplaas het kan uitlewe. Wil ek vandag sê die tradisionele ding van die oor hierdie onderwerp is om te praat oor rentmeesterskap en 'n tiende. Die Here het op my hart gelê vanuit dit wat Basileia gemeente doen om eerder vanmôre die fokus te plaas of vandag die fokus te plaas op 'n lewe van dankbaarheid en vrygewigheid. 'n Lewe van dankbaarheid en vrygewigheid. En dit is so lekker want dit is ook deel van die DNA van die Bybel. Ons geloof het verhale op verhale van God se voorsiening en van sy vrygewigheid. En ons kan hoeveel verhale daarvan vertel in ons lewens. En God roep ons op om precies dieselfde te doen. Precies. Hy is vrygewig en hy voorsien. En wanneer ons as Basileia gemeente by dit aanhak, dan denk ek, hak ons aan by die hartklop van Paulus se skrywe in 2 Korintiërs hoofstuk 8 en 9. Ongelooflike gedeelte in die Bybel wat gaan oor gee. En aan die einde van die dag gaan het oor 'n mens se gesindheid, 'n mens se ingesteldheid om my dankbaarheid wat ek net 'n bietjie meer op gaan fokus. Maar die feit van dat God vir ons voorsien en dit kom uit hierdie getuienisse een na die ander na vore. En dan roep hy ons op tot 'n lewe van vrygewigheid. Ekskuus tog. Ons geloof vertel die wonderlikste stories. En dit is 'n taal wat ons allemaal verstaan. Die taal van voorsiening en die taal van vrygewigheid. Die oomblik wanneer ek en jy nie vasgehou word en vasgeklem word deur finansies of deur geld nie, dan breek ons uit hierdie ding van dat ons as gemeente nie vasgeklem is nie, dat ons nie wil toeslaan nie, dat ons nie net onsself in stand wil hou nie, maar dat ons nog steeds na buite wil lewe soos wat die Here dit op ons harte geplaas het. Ons verstaan hierdie soort taal. Toch was Paulus' reaksie in Romeine 7, ach, in Handelinge 27 vers 20 vir my baie interessant. Paulus het vir die ouens moed in gepraat. Hy het vir hulle gesê, hierdie skip sal nie sink nie. Hierdie skip sal nie sink nie. En kan ek dit vandag ook as 'n metafoor vandag vir jou gebruik? Niemand wil gee vir 'n sinkende skip nie. Stem julle saam? Niemand wil gee vir 'n sinkende skip nie. En daarom praat Paulus hulle moed in en sê, hierdie skip sal nie sink nie, gaan lees Handelinge 27 na vers 20 verder. En hy sê, ons sal allemaal oorleef, en dit is precies wat met hulle gebeur het. Ja, hulle moes van sekere goed ontsla raak. En ek denk beeldgewys wil die Here vir ons sê, ons moet goeie bestuur hê in hierdie tyd, en dankie vir die ouens van die finansies van Basileia gemeente, wat sulke goeie bestuur toepas van ons gemeente se finansies. Dankie daarvoor. Maar, Paulus laat 'n hoopvolle, vertrouwensvolle, lewende, positiewe indruk op die ouens te midde van hierdie storm. En ek dink dit is wat die Here deur Heilige Gees in hierdie tyd wil doen met ons as lidmate van Basileia gemeente, deel van volgelinge van ons Here Jesus Christus. Hy wil vandag vir my en vir jou kom sê, ons gee vir 'n skip wat dryf. En baie dankie daarvoor. Ons het hoop en ons het vertroue. Daar is by ons geen inperkings nie. Daar is geen toemaak van bedieninge nie. Ons sal eerder onsself te nakom, maar dit wat God op ons hart gedruk het, sal ons onder geen omstandighede wil te nakom nie. En daarom lê ons voetspore daar, omdat jy en elke ene getrou is. En daarom het die Here deur oopgemaak, dat ek dink in die volgende tyd gaan ons as gemeente intens betrokke raak by 'n program wat van die polisiekapelane se kant afkom. En deur die Here se genade kon ek daarbij betrokke raak. Hulle noem dit spiritual crime prevention. En ek het dit gaan bywoon. En van daardie werkgroep het die Here dit so gewil
deur sy groot genade, dat ek nou die ondervoorzitter is van die groep, en dat ons eerstdaags vergadering gaan om te sien, hoe kan ons as gemeente en as kerk help, hande vat, met die gemeenskap daar buiten, dis die daar buiten, sodat ons kan help vir crime prevention. En die hulp wat ons kan gee as kerk, is ons niks anders as die boodskap van Paulus aan die gemeente in Efese in Handelinge 20, namelijk die evangelie van ons Here Jesus Christus. Die deur het ook opgegaan, dat solidariteit gaan gebruik maak van ons beraders in die hoopcentrum, om hulle te help om mense te beraad met wie hulle te doen kry wat berading nodig het. Daar die Here ook vir ons die deur opgemaak, en eerstdaags gaan ons saam die konferensie bywoon rondom dit, zodat ons kan sien of wat een bijdrage ons ook op daardie veld kan maak as gemeente. En ja, morgen, wat letterlijk morgen is, en ek sal volgende week moet terugvoer gee aan die online dienst, want julle gaan nie vandag kan hoor nie, maar morgen gaan ons die Witplakkerskamp in Witbank besoek en fijn luister na wat Heilige Gees vir ons daar wil sê. En dan vandag wil ek vir julle terugvat na die shelter toe. Terugvat naar die shelter toe. Ons wil nie toeklap nie, ons wil die shelter verkoop, omdat hy in een area was, wat ons net nie meer langer veilig gevoel het met die mense daar nie. En ons kon het nie verkoop teen die bedrag waar ons het gekoop het, maar daar die area, sy huis en sy markwaarde, so gedaal het, as gevolg van die omstandighede daar. En nou het ons een geldjie in ons hand. As ek reg kan onthou, en ek praat onder correctie, is dit in die omgeving van 550.000 rand, wat ons nou in ons sak het, oor die shelter, en dit leef in ons hart, om net weer keer, een shelter te open in ons dorp. Een shelter is waar mense bly oor nacht, wat andersins op straat sou moes bly. En daarom wil ek vandag vir jou sê, as die Here het op jou hart lê, ek dink wat die Here op my hart gelê het, en waarvan ek oortuig is, is dat ons addisionele 200 tot 250.000 rand die Here voor moet vertrou. Die Here voor moet vertrou, ons moet ons voete in die water sit, Basileia gemeente. Ons voete in die water sit, en as die Here dit vandag op jou hart lê, om een bijdrage te lewe, zodat ons bij een meer substantiële bedrag kan uitkom, zodat ons in een omgeving kan koop, waar ons een shelter kan vestig, waar het veiliger is vir die mense, dan sit ek het vandag in Basileia gemeente se skoot. In ons allemaal sinne. Kom ons neem deel. Kom ons luister, fijn, na dit wat Heilige Gees vir ons wil sê. Ons wil nie inperk nie. Ons wil nie dat geld van die shelter op enige andere manier aanwend, as dit wat die Here op ons harte gaan lê nie. En as die Here het op jou hart lê, doen dit. Wees gehoorsaam. En dit is hoe ons ons voetspore in die stad van Emalagleni vestig vir Godse Koninkryk en vir sy saak. Ons geloof hier in ons gemeente, en ek is opgewonde om nou die volgende met jou te deel. Ons geloof is een van oorvloed. Ons geloof is een van oorvloed. Ek denk aan ons kerklike beambte François, wat sê, Louis, ek kan net somtijds my hande saamslaan, oor wat God deur Basileia gemeente doen in julle gemeenskap. En aan God al die eer en al die lof. Ons gee dit dadelijk terug aan hom. Maar ons geloof is een van oorvloed. En ons kon dit in hierdie moeilike tye, hierdie stormachtige tye, kon ons dit sien en kon ons dit ervaar. Dat hierdie is nie een gemeente wat een ingesteldheid of een minimalistische ingesteldheid het nie. Ons het nie een minimum ingesteldheid nie. Ons wil graag maximum gee van dit waarby God dit op ons hart geplaas het om by betrokke te wees. Vir ons is gee een vreugde. Dis nie een verpligting. Vir ons is om te gee nie een wet nie, maar een vreugde. Een groot stuk blydskap. En daarom wil ek vandag sy boodskap afeindig, waar Paulus, wanneer hy sy briewe skryf, dan sê hy altyd, ek dank God vir julle. Ek dank God vir julle. As ek sy woorde lees, sy hartklop aanvoel in my binnenkant, oor die gemeente van Efese, en oor die gemeente van Korinthe, in 2 Korintiërs 8 en 9, dan tel ek hierdie gees op van dankbaarheid. Van dankbaarheid. Dankbaarheid teenoor ons hemelse Vader vir die getrouheid van sy kinders. Dankbaarheid teenoor ons hemelse Vader vir elkeen van julle wat hier die waarheid omarm wat die Here Jesus vir ons gesê het. En dit is
Het is baie meer geseend om te gee as om te ontvang. Dank je dat je inkoop in die visie en missie van God te koninkryk vir Basileia gemeente. Ons is dankbaar teenoor die Here. Ek wil graag vandag se boodskap afsluit met die volgende woorde. Ons moet altyd ons gee en ons finansies kyk deur geloofs oog. Ons moet dit altyd kyk deur so 'n geloofs oog. Ons moet dit nooit in terme van menslike standaarde bekyk of beoordeel. Dit wat ek en jy gee, is in Godse hande, soos 5 brode en 3 visies. Hy kan dit vermenigvuldig, hy kan baie meer daarmee doen, as het ek en jy ooit kan denk. Ons gee al die lof en al die eer vandag aan ons hemelse Vader. Die voetspore wat lê in ons stad, is vanweë die visie en die missie en die roeping wat God op hierdie gemeente geplaas het. Die wyse en die manier waarop hierdie voetspore uitgeleef in 'n werklikheid word, is omdat jy en ek getrou kan wees om vir hierdie visie en missie wat God op ons hart geplaas het, te gee. Ons lewe geesvervul, na bo, na binne, na buite. Ons hoor die hartklop van die Vader, ons hoor die shofarbasyne wat blaas, en God sê, gaan wees julle so voorsienend en so vrygewig, gaan doen julle soos wat ek doen. Groet jou vandag in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees na hierdie diens. Mag jy dit as 'n seën in jou lewe ervaar en beleef. Amen.